Pot. Cannabis. Papagaai slaai. Bobbejaantwak. Meditasie spinasie. Hoe ook al jou omroep, Deur die Blare is Suid-Afrika se eerste program oor dagga. Hè? Huh? Wat is fout met jou? Is jy 'n bietjie Deur die Blare? Jy het seker nou al teen die tyd by jou local stoner gehoor dat Dagga laas jaar gedekriminaliseer is deur die konstitusionele hof. Vir die kades is die onskuldige Dagga plantjie dieselfde geklassifiseer as heroïne. Hoeveel duisende mense was dronk toe vir 'n bietjie jat? Ja nee, dis ridiculous. As jy 5 dronk mense bymekaar bring, gaan hulle fight put in. En as jy 5 potrokers bymekaar bring, begin hulle 'n band, man. Of jy word die ouer die heel dag Xbox speel en kaaskrulle eet. Nou, hierdie stereotype van 'n gewone dagga gebruiker maak dit nie regtig krimineel nie, maar meer 'n bietjie useless. Het ons kaaskrulle? Help nie. Ek vra maar net. Die Sun en die Koi-Koi het dagga gebruik om met die metafisiese heelal te kommunikeer. Verleiding en inspirasie. En in fact, net om 'n bietjie te chill. Ja nee, die feit is dat dagga al vir duisende jare deur baie kulture reg oor die wêreld gebruik is vir spirituele doeleindes, pynverligting en om Pink Floyd beter te kan verstaan. Maar soos jy nou al weet, is rook nie die enigste manier of selfs die beste manier om dagga te gebruik nie. Ja nee, baie mense verkies dit om dit te eet. Maar hoe vra jy nou? Ons gaan nie 'n dagga blaarslaai maak met bietjie mayonnaise nie. Nee. Ons gaan bak en brou. Vandag gaan ons vir julle leer hoe om daggebotter te maak. Hierdie botter is die basis van al jou resepte. So vir scones of muffins of sousse, enigiets wat jy met botter kan maak. Stap 1. Sit jou dagga op 'n bakplaat in die oond vir 30 minute teen 115 grade Celsius. Hierdie is die deel van die proses wat verseker dat die THC aktiveer. Stap 2. Maal jou dagga, maar nie te fyn nie. Smelt nou jou botter op 'n lae hitte en gooi 'n bietjie water by as jy bang is dit brand aan. Stap 4, gooi jou dagga by en laat prit op die stoof vir so 2 of 3 ure. Moenie dat dit kookpunt bereik nie. Stap 5, gooi nou jou bottermengsel deur 'n fyn sif of 'n cheesecloth en 'n houer in en dan al wat oorbly is al die botter en geen plantmateriaal nie, maar al die THC. Sit dan jou botter in die yskas en wag vir 8 tot 9 ure. Stap 7, soek 'n paar skoonresepte op en besef, dit gaan way te veel effort vat. Smeer dit sommer op 'n broodjie met jou gunsteling konfyt. Dis so maklik soos dit. Berre die botter in die yskas as jy klaar is en gebruik dit wanneer jy wil. Maar dagga is nie net vir pret en plesier nie. Mense gebruik dit ook vir medicinal purposes. Ja, so moenie laat 'n wit ou met dreadlocks vir jou sê dagga gaan al jou siektes genees of nie. Daar's wel 'n hele klomp gebruikers. Mense gebruik dit om die neeweffekte van chemoterapie te verlig. In fact, die pynverliggende eienskappe van dagga kan 'n hele rits toestande help. Artritis, asma, glaukoom, Crohn's. Boonop kan dit help om Parkinson se bewering te beheer, die simptome van PTSD en angs te verlig en selfs epileptiese aanvalle te verminder. Dink aan dit as 'n hulpmiddel, 'n alternatief teen verslawende medikasies. Die probleem is natuurlik dat die stigma om dagga verhoed dat mense dit gebruik om hulle lewens te verbeter. Of om loonore te binge terwyl jy kaaskrulle eet. Dankie dat julle aangesluit het by ons eerste episode van Deur die Blare. In die toekoms kan julle uitsien vir nog resepte, onderhoude, tech reviews en saad tot rook tutorials. Hou julle oop op ons social media. Gooi 'n like, gooi 'n comment, share en subscribe. Tot ons weer rol. Sien julle dan op Deur die Blare.